Vriende, goeiedag. Ons wil graag 'n bietjie 'n ander formaat van video's probeer vir ons videopreke. Ons wil graag van nou af ons erediens opneem, die preekgedeelte ten minste in die erediens op 'n Sondag daar van die kansel af, en dit dan bekendstel as ons videopreke wat op ons sosiale media versprei word. Die rede hoekom ons dit wil doen is omdat ons voel dat daar iets lewe binne in die gemeenskap wat die woord aanbetref en woordverkondiging aanbetref, en dat ons videokykers iets van ons gemeenskap van gelowiges beleef wanneer ons 'n video vooraf opneem. Daarom wil ons graag net 'n toetstydperk neem om te kyk of hierdie manier, die nuwe formaat van video's dalk 'n bietjie meer lewendig sal wees. So ons vra groot om verskoning dat hierdie week daar nie 'n preekvideo gaan wees nie. Ons gaan hom in die erediens Sondag opneem en dan sal hy die volgende Sondag beskikbaar wees op YouTube vir ons videokykers. Ons wil graag ook van jou hoor. Laat weet vir ons wat jy dink hiervan en dan kyk ons of hierdie nuwe formaat vir ons gaan werk. Mooi dag vir jou.